Goedemorgen, broers en zusters. Die prediking vanochtend sluit een beetje aan en gee ook een breer perspectief op die preek van dominee Pieter verlede week oor uitverkiesing. So ons gaan vanmorgen een beetje daarbij aansluit en proberen om dit ook verder te argumenteren. Die thema van vanochtendse prediking is dan, naar aanleiding van die vraag wat in die tekst gesteld wordt, leef jy soos iemand wat deur God uitverkies is? Kom bid nou saam met my. Hemelse Vader, dit klink na harde woorde, as ons hier saam sing, dat daar in ons lewe dinge mag wees wat U walg, wat vir U totaal onaanneemlik is, en wat U wil hê dat ons uit ons leven moet wegneem, omdat ons nie vir U kan wegkruip nie, omdat ons nie dit wat in ons gedagtes leef, en dit wat ons oordink, en dit wat ons doen, waar niemand anders dit kan doen, sien of van weet nie, dat ons dit nie vir U kan wegsteek nie. En daarom, Here, kom ons nou in die geloof van U wit klere te koop. As ons dan nou voor U bely dat ons werkelijk kaal staan voor U vanwe ons sonde en ons sondige geaardheid, ons sondige natuur en dit wat ons nog so dikwels doen, maar ons bely dit voor U met die evangelie in ons hart, omdat ons weet dat wanneer mens jou sonde voor God bely en ons berou daaroor het, dan skenk jy ons ook genade, dan trek jy vir ons die nieuwe klere aan, wat Jesus Christus ons Here vir ons verwerf het. En so vra ons dan nou, dat jy ons met daar die klere sal klee vanmorgen, in hierdie ontmoeting, waar ons voor U staan.
want ons buig diep voor U as ons koning. Ons erken dat U alleen seggenskap oor ons lewe het. Ons erken dat U woord die laaste woord oor ons lewe spreek. En dat ons ons ook gewillig daaraan wil onderwerp. Ons dank U, Heere, vir U uitverkiesende genade, wat ons verlede Sondag so duidelijk kon hoor. Vir die redding wat U in Christus vir elkeen bewerk het wat in hom glo. En vir die kragtige werking van die Heilige Gees, wat U geskenk het om as borg en waarborg en seël op te tree, om ons te lei en te help, sodat ons kinders van U kan wees. Ons dank U daarvoor. Ons dank U vir ons lewe. Dit wat U ons bied elke dag. Vir waar U ons roep om te werk en te woon. Vir ons huisgesinne, vir huweliksmaats, vir ouers en kinders. Vir familie wat na mekaar kan omsien en mekaar kan versorg. Heere, ons dank U vir U aardse sorg en seën, dat ons saam met Dawid in Psalm 23 kan sê, die Heere is ons herder, ons het niks meer nodig nie, want U sorg en voorsien. Die wêreld fokus ook vandag op moeders, en ons wil dit graag saam doen. Hulle wat U in ons lewe skenk, uit wie ons gebore word, wat ons opvoed, wat ons leer, wat ons op die knie sit en ons leer om te bid, wat ons die woord leer. Ons dank U vir hulle. Dank U Heere, dat U ook vir ons soos 'n moeder is, dat U vir elkeen van ons omgee soos 'n ma vir haar kinders, en dat U vir ons sorg, so mildelik net soos 'n ma kan doen. Daarom dank ons U vir die kerk, dat ons daaraan kan behoort. Ons dank U ook vir ons eie gemeente. Heere, baie dank U vir al die seëninge wat U vir ons hier gee. Seëninge van die woord en gees, sakramente. Dank U vir medegelowiges, vir wat ons met mekaar hier in die gemeente kan deel, vir onderlinge liefde en vreugde en onderskraging, vir bemoediging en vermaning. Ja, Heere, en ons dank U vir die woord, ook in ons eie taal, vir beloftes, maar ook vir waarskuwinge en vermaninge, en 'n oproep tot gehoorsaamheid. En daarom bid ons nou, breek die woord vir ons oop, praat U vanmôre reguit en kragtig tot elkeen van ons, sodat ons kan leef wat U ons gemaak het. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Kom ons maak die Here se woord oop by Matteus 22. Dis 'n gelykenis wat die Here Jesus vertel van 'n koning wat 'n bruilof vir sy seun hou en wat dan mense na die bruilof toe nooi. En maar ons wil veral vanmôre fokus op die laaste gedeelte van hierdie gelykenis, vers 11 tot vers 14. Dis eintlik die hooffokus, maar ek sal die gelykenis ook verduidelik, die inleiding daarvan en wat dit beteken, om dan uiteindelik te kom by vers 11 tot 14 as ons fokusgedeelte. Jesus het weer in gelykenisse met die mense gepraat. Hy het gesê, met die koninkryk van die hemel gaan dit soos met 'n koning wat vir sy seun 'n bruilofsfees voorberei het. Hy het sy slawe uitgestuur om die genooides na die bruilof toe te roep, maar hulle wou nie kom nie. Toe stuur hy weer ander slawe met die opdrag, sê vir die genooides, die maaltyd is reg, my beeste en vetgemaakte vee is geslag en alles is gereed, kom na die bruilof toe. Maar die genooides het hulle nie daaraan gestuur nie, en die een het na sy stuk grond en die ander na sy werkplek toe gegaan, en party het die slawe gegryp en mishandel en doodgemaak. Die koning het kwaad geword en sy leers gestuur om daardie moordenaars dood te maak en hulle stad aan die brand te steek. Toe sê hy vir sy slawe,
alles staan klaar voor die bruiloftsfeest, maar die genooides was dit niet werd nie. Ga nou uit naar die straathoeken en nooi soveel mensen als wat jullie teekom naar die bruiloftsfeest toe. Toe daar die slaven uitgegaan op die straten en allemaal wat hulle gekry het, by mekaar gemaakt. Slecht is, sowel as goed is. So het die feestsaal vol gasten geworden. En dan ons focusgedeelte. Toe die koning ingaan om naar die gasten te kyk, sien hy daar een man wat nie bruiloftskleren aan het nie. En hy sê vir hom, vriend, hoe het jy hier ingekom sonder bruiloftskleren aan? Maar die man kon niks antwoord nie. Toe sê die koning vir sy dienaars, bind sy hande en sy voete vas en gooi hom uit in die diepste duisternis daar buiten. Daar sal hulle huil en op hulle tande kners. En dan ook hierdie woorde, baie is immers geroep, maar min is uitverkies. Geliefde broers en susters en lieve kinders, julle sal allemaal onthou, verlede sondagochtend het Dominee Pieter vir ons aangrypende boodskap gebring uit Efesiërs 1 oor die uitverkiesingsleer. Julle sal nog onthou Efesiërs hoofstuk 1 vers 1 wat leer dat God ons reeds voor die grondlegging van die wereld uitverkies het om sy kinders te wees. En dan is daar in die hoofstuk baie sterk klem gelê dat ons in Christus uitverkies is, met andere woorden, dat God ons net sy kinders maak deur Christus en dit wat Christus voor ons kom doen het. En toe het hom Pieter baie sterk klem gelê op drie geestelike seëninge wat God voor ons skenk deur die Heilige Gees om ons dan in hierdie lewe as uitverkorenes te begelei. Vanochtend vra ons die vraag van die andere kant af. Vanochtend vra die Here vir ons deur hierdie teksvers: leef jy soos iemand wat 'n uitverkorene is? Reageer jy as God jou deur sy woord roep en leef jy werkelijk hierdie nieuwe lewe wat jy in Christus dan ontvang het? Dit is baie belangrijk om hierdie vraag te beantwoord, want daar is baie mense wat die uitverkiesingsleer of verkeerd verstaan of doelbewus verkeerd gebruik of kom ons sê dan misbruik. Mense verstaan die uitverkiesing so, ja, God het my nou in Christus voor die grondlegging van die wereld uitgekies, en nou hoef ek niks meer te doen nie. Ek is mos nou een kind van die Here, en wat ek nou ook al verder doen, maak eintlik nie saak nie, want ek is 'n uitverkorene. En meer nog, misbruik hulle die tekst wat om Pieter verlede week gebruik het, deur te sê, en ja, ons het ook die Heilige Gees ontvang, as die seël en die waarborg, dat ons nooit weer uit die hand van die Here sal val nie, en dat ons die ewige lewe sal ontvang. En daar is mense uit ander kerkgroepe, ander, kom ons noem dit nou maar theologiese kringe, wat aan die beskuldiging rig en sê, dat hierdie leer van die uitverkiesing, as jy dit so verstaan, kweek lui gelowiges. Maak onverskillige lidmate. Want doelbewus, of miskien onderbewustelik, leef ek dan met die gedachte, God het alles gedoen, ek kan nou maar net op my paadjie aangaan. Genadiglik het die Here my nou ingebring, en nou kan ek maar net leef as uitverkorene. En daar is mense, broers en susters, wat dit misbruik. Dis inderdaad waar. Lees maar net ons gelykenis. In die gelykenis stap die koning in die bruiloftsaal in en daar sien hy iemand wat nie die regte klere aan het nie. Wat beteken dit? Dit beteken, hy wou kom deel aan die genietinge van die fees, maar hy wou nie die verantwoordelikhede van die fees op homself neem nie. En dan word hy uitgegooi. Dan sê die koning dood eenvoudig, bind hom vas en gooi hom uit, want hy hoort nie hier nie. Want sê ons Here Jesus, baie word geroep, maar min is uitverkies. Kom ons kyk wat sou dit beteken. Hierdie gelykenis vorm deel van Jesus se laaste gesprekke met die Joodse kerklike leiers, die skrifgeleerdes en die fariseers.
En in hierdie gesprekke het die Here Jesus dit al hoe meer vir hierdie Joodse leiers begin duidelik maak, dat as hulle en die volk Israel nie reageer op sy roepstem en glo dat hy die verlosser is wat gestuur is nie, dan sal God hulle verbygaan. En sal hy sy roepstem rig tot die wat nog nie gehoor het nie, die heidenasies. Gaan lees maar van hoofstuk 21 af, voortdurend is hierdie die soort van tema wat die Here aanspreek met die skrifgeleerdes en die fariseers. As hulle hom nie as verlosser aanvaar nie, sal God hulle uitsluit uit sy koninkryk. Want Christus het gekom om mense tot geloof in hom te roep met die verkondiging van sy evangelie. Broers en susters, alhoewel die uitverkiesing, die grond, die fundament van ons geloofslewe is, begin my en jou geloofslewe in die praktijk van ons lewe nie by die uitverkiesing. Dit begin met die Here wat jou tot geloof roep. As jy jouself nog kan herinner aan die katkesasie daar, en jy kan terugdink aan die sogenaamde heilsorde, met andere woorde wat vir ons geleer is, wat is die pad wat die Here loop met jou van, kom ons sê dit maar, ongeloof, tot by geloof en tot by die ewige lewe, dan begin daar die heilsorde met roeping. God roep jou, en so werd die Here reg van die begin van die Bybel af. Dink maar wat gebeur, toe Adam en Eva in sonde val. Dan roep die Here na hulle, waar is julle? Kom terug na my toe, want hulle het gesondig. Die Here roep in die tyd van Noag vir die mense tot bekering en sê, julle moet julle bekeer, en as julle nie bekeer nie, dan gaan hierdie sonvloed julle uitwis. En dis wat gebeur. Die Here kom daarna en hy roep vir Abraham uit Ur en sê, kom, volg my, en ek sal jou wys die land wat jou nageslag eendag sal besit. Dis die belofte van geloof en van die ewige lewe. God roep hom. Abraham luister en hy volg die Here. Kyk jy, deur die oud-testamentiese geskiedenis, dan sien jy dit duidelik raak. Die Here, die volk sit in Egypte, hulle slawe. En dan haal die Here hulle daar en hy sê vir hulle deur Moses, glo in my, volg my, ek sal julle uit hierdie slawerny uitlei en ek gaan vir julle die beloofde land gee. En as hulle dan daar kom, dan stuur die Here gereeld profete om hulle tot geloof te roep. Bekeer julle, keer terug na die Here, glo in God, luister na God, doen sy woord. En uiteindelik stuur God die groot profeet, Christus. God self wat in Christus na hierdie wêreld te kom, om uiteindelik as God self hierdie kragtige boodskap van verlossing en geloof aan die mense te kom verkondig. En hulle tot geloof te roep. Hy stap by 'n klomp manne op die strand verby wat besig is om vis te vang. En dan sê hy vir Petrus en Johannes, volg my. En los hulle as net so. En hulle volg die Here. Hy roep jou. En so het hy jou en my geroep van ons kinderdae. So die Here deur sy woord het hy jou ouers en my ouers gebruik om ons die woord te leer van klein tyd af, soos ek gebid het dat mama jou op haar skoot neem en jou van God leer en vir jou die stories uit die Bybel lees en jou vertel en leer dat jy na God moet luister, dat jy God se roepstem in jou lewe moet hoor en die Here doen dit dwars deur ons lewe. Ouers wat by hulle kinders saam om die huisgodsdienst sit en pa en ma wat vir die kinders leer van die woord. Dis nie somme man het nie. Dis God se roepstem. Hy roep jou dat jy die woord hoor en dat jy daarin sal glo. En die Here roep jou aanhoudend. Hy roep jou elke keer, as ek en jy in ons stilte tyd die Bybel oopmaak, en ek daarin lees, dan hoor ek die Here se roepstem. Elke erediens wat ons so by mekaar kom en die woord wat verkondig word, is 'n roepstem van die Here. Elke
klein groep bijeenkomst waar die Here se woord opgemaakt wordt en gelezen wordt. Elke bezoek van een ouderling, katkesasie, lieve kinders. Elke keer wat jullie katkesasie boekies opmaak en van die Here leer, of zondag hier kom en juffrou of die meneer jullie in katkesasie iets van die Here leer, dan is het die Here wat jou roep. Hij roep, hij roep. En dan op een dag, dan reageer ik op die roepstem van die Here. Dan kom ik tot die bewustzijn, maar ik geloof in God. Ik heb die Here lief. En ik wil luisteren naar die Here se woord. En ik wil hom dien. En ik wil aan hom gehoorzaam wees. En ik wil mijn hele leven aan hom wij. God het mij geroep. En ik het gehoor. En als ik mijn oe uitvee, nou glo ek in die Here. Natuurlijk berust daar die geloof op Godse uitverkiesende genade. Dat is niet waar die Here met mij en jou begin het nie. Ons moet die uitverkiesing so sien, alsof ek nou, as ek op mijn levenspad nou loop in die geloof, dit wat ek, wat God mij naar hom toe laat bring het, as ware wil ek hierdie beeld gebruik, dus is wanneer ek in my geloofsvoertuig ry, en ek is op pad, en ek dien die Here en ek het hom lief, en ik wil in hierdie lewe vir hom leef, maar wanneer ik in die triespieltjie van die kar kijk en ik zie wat achter mij is, dan zie ik waar ik vandaan kom. Dan besef ik dit voor die eerste keer werkelijk als gelovige. Maar wat ik is en wat ik heet en hoe ik hier gekomen het, berus op Godse uitverkiesende genade. Dis waarom die Here nie naar ons toe kom en sê van die begin af, jy is uitverkies, wees rustig, be happy, gaan aan. Hoor u wat impliseer hierdie gelykenis? Dat God mense roep en dat hy op my die verantwoordelikheid plaas om na sy roepstem te luister. Dat ek het nie kan afweer nie, dat ek het nie kan wegmaak nie. En dan vertel hy vir ons in die gelykenis van hierdie mense wat hy geroep het en wat sy diensknegte uitgegaan het. En dan wijs hulle die roepstem af. Gaan kyk maar weer daar. Vers 5 verwijst naar mensen wat bloot onverschillig was. Hij zei, hij die mensen die tweede keer genooi, want onthou, in daar die tijd het so gewerk, een huweliks uitnodiging het 2 kaartjes gehad, als ik nou maar ons beeld kan gebruiken. Die eerste uitnodiging was die kaartje om te zeggen, jij wordt genooi naar die bruiloft toe. En dan het die gas hier een tweede kaartje gestuurd om te zeggen, jy moet nou kom. Die feestmaal is gereed. En dis wat waarna Jesus hier verwijs. Die gast, die dienaars gaan uit en hulle gaan roep die mense en dan is hulle eenvoudig net onverskillig. So, een het gaan ploeg sy stuk grond en die ander is daarmee bezig en die ander doen dit. Jy wat, ons is nie nou tyd vir die bruilof nie, ons het nie nou tyd vir die koning en sy seun nie. Ons lewe gaan aan. Menslike verantwoordelikheid. En die tweede groep, die tree agressief op. Hulle word kwaad vir die koning en sy diensknegte en vir sy uitnodiging, en hierdie verse sin speel daarop, dat het Jesus is wat uiteindelik dier die Joodse volk doodgemaak sou word. En dan staan daar, en dat die koning kwaad geword het, en gegaan het om daar die mense dood te maak en hulle stad te verbrand, wat waarschijnlijk een commentaar van Matthias is, wat later geskryf is, om daarop te wys dat Jerusalem dier God gestraf is en dat hy uitgebrand is, omdat die volk nie Jesus as die verlosser wil aanvaar. En dan sê hy, hierdie uitgenooides was dit nie werd nie. Ga nou, en gaan op die straat en roep enige een wat julle in die hande kan kry. Al die mense, soveel as wat julle by mekaar kan maak, bring hulle in die feestsaal in. En dan staan daar, goeies en slechtes. Nou, ons moet dit net mooi verstaan. Daar die tekst, goeies en slechtes, moet ons probeer verstaan in dieselfde gedeelte as wat Jesus in Matteus 13 vers 47 vertel, daar praat hy van die koninkryk van God, wat soos 'n visnet uitgegooi word. En dan maak hierdie net 'n klomp visse, en dan staan daar van allerlei soorte by mekaar. Dis hoe ons hierdie goeies en slechtes moet verstaan. Dit bedoel maar net, die koninkryk, die evangelie van die Here, die evangelie van genade, is vir alle mense, ongeag hoe hulle leef, wie hulle is, of wat hulle aantrek, of wat hulle doen.
die boodskap gaan. En dan, is die feestsaal vol. Die mensen reageer. Hulle luister na die roepstem. En die feestsaal is vol. Soos ek en jy, tot die besef kom, ek is deel. Die Heere het my deel gemaakt van die feestmaal. Die wonderlijke genade dat ek deel kan wees van die bruiloftsfeest, dat ek ook kon inkom en kan deel wees van die koninkryk van God, en kan deel wees van die kerk. En hier komt dit nou. En nou steeds dra ek een groot verantwoordelijkheid. Want dit is die punt van hierdie gelykenis. Toe die koning instap, en die feestsaal instap by die bruilof, sien hy iemand wat nie die regte bruilofskleren aan het. Is baie duidelik wat hier bedoel word. Wat is hierdie bruilofskleren? Hierdie bruilofskleren wat duidelik sigbaar moet wees, waarmee ek moet leef binnen die koninkryk van die Here, waarmee ek moet leef as uitverkore kind van God. Dis die nieuwe lewe wat Christus vir my verwerf het, soos ek ook gebid het. Dat Christus vir my een totaal nieuwe lewe van lewe tot in ewigheid verwerf het deur sy dood, en dat hy daar die lewe vir my gee, dat hy dit vir my as ware soos kleren aantrek. Ons lees dit baie mooi in Openbaring 19. Daar staan, God is nou oor die kerk, God het haar dit vergun, die bruid, om fijn, helder, blink kleren aan te trek. Hierdie fijn kleren is die regverdige dade van die gelowiges. Dade van geloof, omdat ons die lewe wat Christus vir ons verwerf het, leef. Dat ek dit leef, as kind van die Here. Geliefde broers en sisters en lieve kinders, wanneer God jou laat deel aan die bruiloftsfeest, moet jy die regte klere dra. Dit is jou groot verantwoordelijkheid. Dit is waarom God aan ons die Heilige Gees gegee het. Dit is waarom Pieter verlede Sondag baie mooi gesê het, wat die werk van die Heilige Gees is. Dat hy hierdie woord in my hart indra, en dat die Heilige Gees my die kracht gee, dat hy my lei, sodat ek hierdie weldade, sê die katechismus, wat Christus vir my verwerf het, dat ek dit aanneem, en dat ek daar volgens leef, dat ek hierdie kleren van die Here Jesus aantrek, en dat ek elke dag daarmee lewe. As jou lewe nie toon dat jy uitverkorene is nie, weet jy wat? Een mens kan dit sien. Een mens kan het duidelijk zien. In Lukas 13 vers 1 tot 5, dan preek die Heer Jesus, en hy roep ons tot bekering, en as hy klaar dan die mense daar tot bekering geroep, en dan vertel hy gelykenis, dan sê hy, en daar was een man met een tuin, en in die tuin was daar een vyeboom, en die vyeboom wou nie vrugte dra nie. En die tuinier kom by hom en sê, meneer, is een onvrugbare boom hier, kom ons kap hom uit. Dan sê die tuinier, dan sê die eienaar, nee, wacht, kos gee hom nog een jaar kans. Geef hom water, bemes hom, en dan kyk ons volgende jaar, of hy vrugte sal dra. En as hy dan nie vrugte dra nie, dan kap ons hom uit. Hy het nie die regte feestkleren aan nie, gooi hom uit. Verstaan jy die verantwoordelikheid van die uitverkiesing? Baie meer kere het die Here hierna verwys. Matteus 12 vers 33, een boom word aan sy vrugte geken. Die saad, die gelykenis van die saaier, saad wat op vier verskillende plekke val, en uiteindelik is daar net een klein bykie, wat die ware oes vir die saaier opleef, opgee. Efesiërs 4 vers 1, dan pleit Paulus by die lidmate, hy sê, laat julle lewenswandel in ooreenstemming wees, met die roeping wat julle van God ontvang. In Filippi sê hy vir hulle, hoofsaak is dat julle lewenswandel in ooreenstemming moet wees met die evangelie van Christus.
En nou kom staan die koning vanmorgen voor mij en jou en hij vraagt: het jij die bruiloftskleren aan? Leef jij soos 'n uitverkorene? Trek jy hierdie nieuwe leven wat Christus voor jou gegeet? Dis joune, jy moet omdra. Jy moet het uitleef. Dis jou verantwoordelijkheid. Broers en sisters, die Heere handel met ons als mensen, nooit alsof ons robotte is. Alsof hy my aangeskakel het en die uitverkiesing aan my geprogrammeer het en nou leef ek maar net onwillekeurig soos God wil hê ek moet leef nie. Dis nie hoe die Heere met ons werk nie. Hy leef met ons soos levende wezens, aan wie hy sy genade gee, maar ook sê, dra die verantwoordelijkheid wat hiermee saamgaan. Dra dit, natuurlijk, deur die kracht van die Heilige Gees. Natuurlijk kan ons dit nie doen, sonder die genade werk van die Gees, wat in ons leven kom en ons help om dit te doen nie. Maar is ek en jy wat het moet doen? Hoe lief het jy die Heere? Hoe getrou dien jy om? Ons het geluister na die eerste gebod, is die Heere regtig alleen koning in jou leven, of dien jy dalk jouself, of jou werk, of jou huwelik, of die wereld? Dis die troukleren wat jy moet dra. Die tweede grootste opdracht, sê die Heere in sy woord, is om jou naaste lief te hê soos jouself. Dis hoe ek daan die huwelik met my man of my vrou saamleef. Dis hoe ek my kinders groot maak en voor hulle leef. Dis hoe ek my ouers hanteer en hulle verzorg. Dis hoe ek saam met my kinders leef en hulle die pad wys. Dis hoe ek daar by die werk opdaag en my dagtaak verrig, soos die Heere wil hê ek dit moet doen, getrou aan sy woord. Dis die klere wat ek dra, en mense moet dit sien. Dis hoe ek hier in die kerk deel is van die kerk van die Heere. Hoe ek hier my klere dra, van getrouheid en toewijding aan God, en my gaves vir die Heere gebruik, en diensbaar wees in die kerk van die Heere, en betrokken wees, of is ek net een gas, wat een kant in die hoekie kom staan, en ek het nie eindelijk die rechte kleren aan nie, maar ek wil hier wees. Dra jou feestkleren. Maar wees voorzichtig, ons kan mekaar nog flous. Ons kan vir mekaar alle dinge wys maak en laat sien en laat dink. Maar die oomblik as die koning in die saal instap, niemand van die gaste het agtergekom dat hierdie een het nie die regte klere gehad nie. Niemand nie. Maar die koning sien tot in die hart. En dis uiteindelik hy wat die oordeel vel. Ek en jy mag vrugte sien of nie sien nie. Ons mag dink of nie dink nie, maar God alleen is die een wat die oordeel vel. En uiteindelik sê hy dan, ek sien, jy dra nie jou klere nie. Jy is nie waarlik 'n gelowige nie. Want sien, sê die Heere, jy ken 'n boom aan sy vrugte. En dan sê die Heer Jesus, as hy weerkom, sal hy die skape en die bokke van mekaar skei, op grond waarvan? Op grond van die klere wat hulle gedra het. En uiteindelik staan jy voor God en hy is die een vir wie jy nie kan fluis nie. Jesus sê, in die koninkryk van die Heere sal het wees soos mense wat kom en klop aan die deur en sê, maar Heere, ons het saam met u geëet en gedrink. En Jesus wat vir hulle sê, ek ken julle nie, want jy sien daar kan mense hier in die gemeente sit wat nie gelowig is nie. Daar kan mense hier wees wat skynheilig is. Wat in die bruilofsaal is, maar nie die regte klere het nie. Maar net God weet dit. En is net hy wat die oordeel vel. En is hy wat vir jou vra, het jy die regte klere aan? Amen. Die genade van ons Heer Jesus Christus, die liefde van God ons Vader, en die troue gemeenskap van die Heilige Gees, is met elk een van julle.